Die muis geval. Die gegirts in die kas het mamma goed laat skrik. Gelukkig was dit aand en pappa was nie ver nie. Die geraas in die kas is terug. Daardie muis het geen buite gebly nie. Hy is baie aan die gang. Pappa maak die kas oop. Hy haal weer die muisvalletjie uit. Die aas wat daarin is sal niks help nie. Wat sal ons vir die oesmuis aanbied? Vra pappa. Dis nie 'n kaasmuis nie. Wat van 'n paar grondboontjies? Vra mamma. Die groot valletjie kry 3 boontjies. Maar toe pappa dieper in die kas inloer, is daar nog 'n trappie en daar lê sommer 3 ekstra valletjies. Dit wil vir ons voorkom of die muise al voorheen 'n probleem was. Party van die valletjies het al afgegaan ook, sonder dat daar 'n muis gevang is. Hierdie valletjies hieronder is kleiner. Daar is een kleiner boksie en dan 2 swaar arm valletjies, sommer die gewones. Elke valletjie kry 'n grondboontjie. Pappa pak alles terug, sit sy flats af en maak die kas toe. Ons gaan uit die kombuis uit en sit die lig af. Dit was net mooi 'n uur later, toe ons 'n taamlike katwa slag in die kombuis hoor. Ek dink dit was 'n muis in die valletjie, sê mamma. Pappa wou nog gaan kyk, maar na 'n lang dag is hy so uit soos 'n kers. Die volgende oggend was hy te haastig om te kyk. En mamma wou vir Trappertjie vra, maar net nou beland hulle vingers in die valletjies. So eers die middag loer ons toe in die kas. Die arme ou muis het sommer in die eerste valletjie getrap. Dis weer dieselfde soort muis. Die kinders het kom kyk. Grootsus was bly hy is gevang, maar Trappertjie was nie so ingenome nie. Ons stel weer die muisvalletjie en skaars 24 uur later is daar nog 'n katwa. En die volgende dag kom loer die maats weer. Sjoe, ek het nie gedink dat daar so baie sou wees nie en as daar 2 muise is, dan moet daar nog wees, sê pappa. Die kinders kyk of die muis darm die grondboontjie geëet het. Ja, 'n laaste happie voor sy laaste asem. Sies tog, dis seker ook maar die sneeu wat hulle binne toe dwing. En net hierna vertel mamma van kat en muis speletjies. Doef, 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 hol grootsus die kat weg, want Trappertjie glo dit of nie, die muis gaan haar vang. Maar toe kat omdraai en die muis begin jaag, raak Trappertjie bang. Hy kruip agter die stoele in sy gaatjie. En katjie sis, miauw, sy staan en miauw, dat die muis moet uitkom.